Daar is niks wat 'n boer of liefde kan stuit nie. En as van ons boere onder laasjaarse omstandighede liefde kon vind, kan ek nie wag om te sien wat hierdie jaar gaan gebeur nie. Soos 'n onfeilbare familieresep wat van geslag tot geslag oorgedra word, het boerseke vrou 'n resep vir liefde geword. Dit vat waagmoed om vir soveel mense te sê jy is op soek na liefde. En 10 van ons landse boere het sonder om te skroom die eerste stap geneem. So hoekom sal 'n mens dan nou nie die kans aangryp om daardie enkele persoon wat vir jou bedoel is te vind nie? Ons weet elke boer is uniek en van reg oor die land met verskillende boerderye. Maar net jy sal weet watter een die beste by jou sal pas. Help om hulle drome waar te maak deur in te skryf. Die inskrywing sluit 29 Julie. Jy het niks om te verloor nie.